Ja, maar een paar mooie edit. Ja, zo'n edit. Ja, dat is een ding ook. Juffrou Adriaans en Juffrou Jonkers, baie dankie dat julle tydjie gemaak het om met te praat. Ons gaan vir julle 'n bietjie vrae vra oor die School 24/7, die app wat julle gebruik. Sê vir my, hoe lank gebruik julle die app en hoe gereeld gebruik julle dit? Ons gebruik het by net so onder 'n jaar en ons gebruik het dagliks. Ja, dit is iets, dit is nogal die beste vorm van communicatie, so gebruik het elke dag. Wat type SMS'e stuur julle gewoonlik met die ons app? Ons stuur vir ouers boodskappe om te laat weet wanneer die skool wat taakies vroeg bedag. Enige relevante en belangrike informatie wat die ouers sal benodig, want die briefies bereik nie altyd die ouers nie. 100%. So, wat het type responses kreeg hulle gewoonlik van ouers af? Wat sê hulle gewoonlik as hulle die SMS ontvang het? Baie positieve respons wat ons van ouers kry. Hulle sal altyd vir ons sê dankie, as ons dat weet dat die skool vroeg bedag het. Hulle sal ook vir ons dat weet wanneer sê ons versoek aan ouer om skool toe te kom. Hulle kan nie altyd skool toe kom nie, so een boodskapie of hulle is in hulle werksplekke, so hulle kan nie hulle fone antwoord nie. Dan sal hulle altyd sê dankie vir die boodskap, hulle sal reël om 'n dag in skool toe te kom. Oké, okay, nice. Juffrou Adriaanse, wat sal jy sê, is dit School 24/7 product waarmee jullie gelukkig is en hoekom is jullie gelukkig? Op het oomlik, ja, ons is waar gelukkig met die product. Dit is die meest effectiefste manier hoe ons met ouers communiceer. Daar is dagelijks voorvallen of disciplinaire problemen wat ons onmiddellijk ouders in die handen kan krijg dier die program. So ek sal school aanbeveel die program saam. Dit werk vir ons, so dit kan by enige ander school werk. So tussen Juffrou Adriaanse en Juffrou Jonkers, kan jy miskien 3 skole noem wat jy sal dink kan baat vind by die application? Parasites, Klein Plein Hoërskool, Tasken die Klein, ja, baie effectief gebruik. So, wat jy gedagtes omtrent die response time, as jy issue het op die systeem, hoe lang vat het gewoonlik response time om terug te kom? Ek kan nie tyd aan my aanleg, maar jy is baie op die bol. Nice. So van 0 tot 10, hoe sal julle sê, hoe sal julle ons product reik met 0 die laagste en met 10 die hoogste, wat sal julle sê, waar die School 24/7? 8. Dit is wat ek nie sê. 100%. Baie dankie, Juffrou Adriaanse en Juffrou Jonker, dat julle die tyd gemaak het, om met ons te praat. Ons hoop dat School 24/7 kan nog baie lang bezig het en sal met plek hier raai. Dankie.